Goeiemorgen Matrix, baie welkom vanoggend weer by die Volksskool, waar ons nou vandag ons laaste gedeelte van homeostase gaan doen en ons gaan specifiek kyk na die thermoregulering. En weer een keer, soos wat ek al dikwels gesê het, alles is belangrik, maar sommige dinge is meer belangrik as ander. En vooral thermoregulering is iets wat nogal heel gereeld in een matriek vraagstel voorkom in die rekordeksamen, sowel as in die nationale eksamen. So kom ons kyk een bykie, wat gaan ons vandag doen by thermoregulering? As ons nou kyk na die eksamenriglyn, dan sien ons hier, ons moet begin met die bou van die vel, deur van een diagram gebruik te maak, maar baie belangrik met die klem op die dele wat by thermoregulering betrokke is. So, ons gaan nie in detail die vel doen nie, maar ons moet toch wel een bykie vir jou verduidelik hoe lyk jou vel, en ek gaan ook vir jou klein videokie wys dat jy kan sien, want anders maak dit nie vir jou sin as ons net die dele gebruik wat te doen het met thermoregulering nie. Goed, dan moet ons dan ook nou weer, soos wat ons gister gekyk het, na die rol van negatiewe terugkoppelingsmeganismes vir die beheer van die temperatuur. Ander woorde, hoe gaan ons ons liggaamstemperatuur konstant hou wat gebeur? Dan gaan ons spesifiek kyk na sweet, twee nuwe terme wat ons nou nog nie gehad het nie, vir my natuurlik baie anglisisties, maar dis die terme wat hulle gebruik, so ons gaan nou maar daarby inval. En vasodilasie en vasokonstriksie. Vaso gaan oor die bloedvate, en dilasie kom van die woord dilate af, met ander woorde die verwyding van die bloedvate, en vasokonstriksie sê die saamtrek die vernouing van die bloedvate. Maar ons sal daai twee terme verduidelik soos wat ons aangaan met die gedeelte. Elke keer moet ek jou net weer terugvat om jou te herinner dat dit gaan hier oor die konstante handhawing van 'n ewewig balans in jou interne omgewing. So as jy dink aan homeostase, dan moet jy nou al in jou geestesoog hierdie skaalkie sien met die twee bakkies en dan weet jy, enige faktor wat betrokke is of waarna na gekyk is, moet altyd in balans wees, dan moet die perfekte hoeveelheid, perfekte konsentrasie of hoeveelheid of vir korrekte temperatuur moet dit wees. So dit moet jou herinner aan die balans ewewig en dit vind plaas ongeag hoe dit buite is. En ons gaan nou vandag spesifiek mos nou kyk na die temperatuur. So, ek wil weer vir jou sê, ons as homotermiese organisme, mense, kom ons sê maar nie organismes nie, ons is daarom die kroon van die skepping, maar ons het die vermoë, sonder dat ons daarvan bewus is, is ons autonome senuweestelsel die hele tyd besig om mee te help om ons liggaamstemperatuur te reguleer. En natuurlik die beheersentrum van jou liggaamstemperatuur is die hypothalamus. So jy moet weet, die hypothalamus is die beheersentrum wat dan sal impulse uitstuur na die vel in verskillende dele om uiteindelik doeltreffend die temperatuur constant te hou. Nou kan ons weer van mekaar sê, hoekom moet die interne omgewing een constante temperatuur van 37 grade Celsius hê om en by die mens? Nou, die rede is, het dit voorheen genoem, ek noem dit weer, dat as hierdie weefselvloeistof se temperatuur laer is as 37, dan het jy in graad 10 geleer dat enzyme is onaktief by laer temperature. En vir alle metaboliese prosesse wat binnen in hierdie selle plaasvind, is daar toch enzyme nodig. En dan kan daar die enzyme nie doeltreffend functioneer nie. Die ander ding is, sou hier die weefselvloeistof weer te warm word, het dit direk invloed op al die proteïen
strukture binnen in die cel. Want in graad 10 het jy geleer, dan sal daar die proteïne denatureer. Met ander woorde van vorm verander en dan is hulle funksie ook anders. En specifiek is dit belangrijk voor die enzymen en hormonen wat tegenwoordig is in cellen. Want dit is meestal proteïne. So dit is belangrijk dat hierdie weefselvloeistof wat rondom die cellen voorkomt, wat ons interne omgeving is, in balans gehou word, ongeacht enige externe factor of zelfs interne factoren. Soos bijvoorbeeld koers is een interne factor, nee? Maar buitenkant warm of ijs of sneeuw is een externe factor en ons lichaam moet die temperatuur reguleren om constant ongeveer bij 37 graden Celsius te wees. Reg, ek gaan nou vir jou eers een baie kort video wys wat vir jou so bietjie gaan wys oor die vel se bou en dan gaan ek van daar af die my diagram van die vel met jou doen en dan kan ons een bietjie vergelyk. So kom ons kyk gou-gou na hierdie kort videoetjie. Between you and the rest of the world lies an interface that makes up 16% of your physical weight. This is your skin, the largest organ in your body. Laid out flat, it would cover close to 1.7 square meters of ground. Its purpose may seem obvious, to keep our insides in. But a look beyond the surface reveals that it plays a surprising number of roles in our lives. First, the basics. Skin is the foundation of the integumentary system, which also incorporates your hair, nails, and specialized glands and nerves. Made up of three layers, the epidermis, dermis, and hypodermis, skin's thickness varies from 0.5 millimeters at its thinnest and up to 4 millimeters at its thickest. It also carries out three key functions, protecting, regulating, and sensing the world beyond its limits. On a daily basis, its huge surface processes hundreds, if not thousands, of physical sensations. Relying mostly on large, pressure-sensitive skin components called Merkel cells. In your fingertips alone, there are 750 Merkel cells per each square centimeter of skin, coupled with over 2,500 receptors that give you your sense of touch. This surface is also the body's first major line of defense. Without it, you'd be a soggy mass of tissue and fluids, fatally exposed to the elements. Skin effectively seals off your insides and also absorbs pressure and shock with flexible collagen that makes up most of its dermal layer. The epidermis is made up mainly of skin cells called keratinocytes that are completely replaced every 4 weeks. As new cells form at the base of the epidermis, older ones are pushed up. When these cells move upwards, they're filled with a hardened protein called keratin. Once they reach the surface, they form a tightly overlapping, waterproof layer that's difficult for invading microbes to breach. Goed, dan had jy nou 'n goeie idee gekry van 'n paar belangrike funksies van die vel en ons gaan nou ook dan spesifiek nou kyk na hoe lyk die bou in 'n bietjie meer detail dalk. So ons gaan hier begin deur te sê, jy het nou gehoor hulle sê van die drie lae, so hier is ons eerste laag wat jy sien. En dit staan dan bekend as die epidermis. Nou kom ons kyk wat is alles kenmerke van die epidermis, want jy hoef nou nie al daai sellae van die vel te leer ken nie. Jy kan bloot net in breë trekke hierdie bou van die vel leer. Nou, die eerste belangrike ding wat ek sou sê, wat die onderste laag van die epidermis vorm, is die laag van Malpighi. Nou, dis is 'n sellaag wat lewendig is, wat deel, die hele tyd besig is om mitoties te deel, en dan vorm dit vir ons nuwe selle, soos julle nou in die video gesien het, na bo. En mettertyd gaan daai nuwe selle se kerne dood, en hulle word verhard met die keratin om dan ons vel waterdig te maak. Dan is dit ook vir my belangrik dat jy sal weet dat binne in hierdie laag van Malpighi
is daar ook pigmente wat dan ons beskerm teen die UV-strale van die son. En die pigment se naam staan bekend as melanine, maar jy hoef dit nou nie regtig te ken nie, dat jy net weet daar is weliswaar, dis waar die pigment voorkom wat jou beskerm teen UV-strale van die son. Nou, een interessante ding, hierdie laag van moppiegie loop so in golwe wil ek amper sê, en dan maak hy so diep instulping hier na die volgende laag van die vel, en daarie, die feit dat hy so in golwe is, beteken hy heg mooi vas. Dis nie, as hy reguit sou lê die twee laag teen mekaar, dan sou dit dalk makliker van mekaar geskei kan word, maar dit help om hom dig vas te hou. Dan wil ek net, jy moet sien, dat hier waar die laag van Malpighie so afbeweeg hier in die dermislaag, die laag daar, is dit nog steeds deel van die epidermis. Want die laag van Malpighie vorm vir ons deel van die epidermis. En nou kan jy ook sien, hier is een lekker groot klier wat hier gevorm is, wat ons noem een sebumklier, wat vir ons een olierige stof afskei, wat dan hier waar die haarfollikel is, en die detail hoef jy nou glad nie te ken nie, die haarfollikel wat hier ontstaan, kry dan van hierdie olieklier, en dit sal ook dan nou hier na die oppervlak van die vel geneem word. So dit hoef jy net van kennis te dra as een algemene kennis. So, dit is waar uit die epidermis dus bestaan. Dit is waterdig, die pigment wat jou beskerm teen UV-strale en patogene en die lewende laag van Malpighie en natuurlik is die hare ook deel van jou epidermale laag. Maar waar die groot belangrike prosesse plaasvind, is dan eintlik in hierdie pink gedeelte hier wat ons die dermale gedeelte noem of die dermis. Nou hier sal jy sien, is hier baie bloedvate en ek glo jy het ook so geleer dat daar waar daar bloedvate is, is daar altyd lymfvate, is daar altyd senuwees. Daai drie goedjies loop altyd so by mekaar. En daai bloedvate gaan 'n belangrike rol speel tydens die thermoreguleringsproses. Dan verder kry jy hier die soos 'n voorbeeld van 'n sweetklier. Ek gaan nou vir jou 'n ander voorbeeld ook gee wat hier in die dermis geleë is. En dan natuurlik wat baie belangrik is, die verskillende reseptore. Nou as jy gaan kyk na die reseptore in die vel, is daar eintlik 4 soorte. Nou die eerste soort is die wat verantwoordelik is om temperatuur te reguleer. Jy kry 'n reseptor en hierdie is 'n voorbeeld van hoe hierdie reseptore lyk. Jy kry 'n reseptor wat verantwoordelik is om koue stimuli of koue prikkels op te vang. Jy kry enetjie wat verantwoordelik is om warm prikkels op te vang. Dan kry jy 'n sagte aanraking, as iemand sag aan jou sou raak, daai sagte aanraking, is daar reseptore wat daardie aanraking optel, daai stimuli optel, en dan natuurlik harder druk. Dit word ook die reseptore in die vel opgetel, dan het die vel ook naakte senuwee eindpunte wat verantwoordelik is om pynprikkels op te vang en hulle lyk sommer net so, dit's net so 'n kolletjie te trek hulle om altyd en dan so 'n streepietjie wat sê dis die senuweetjie en daai is nog enetjie en hulle kan dalk sommer so saam wees en hier kan jy een kry dis naakte senuwee eindpunte en hulle vang dan die pynprikkels op. As iemand jou sou prik met 'n speld of iets, daai pynprikkels gaan dan hierdie senuwee eindpunte as 'n stimulus gebruik. Maar goed, dit het nie met temperatuurregulering te doen nie. Ek noem nou maar net vir jou die verskillende reseptore wat jy van moet kennis dra. En dan, heel laaste,
krijg je natuurlijk hier die onderste laag, wat uit vetcellen bestaan. En dit is dan waar, as jy oortollige proteïne en koolhidrate geëet het, dan kan het omgeskakel word in vet, en van die vet gaan ook onder jou vel voorkom, om jou te isoleer teen temperatuurwisselinge, en dan natuurlijk beskerm die vet jou ook, dis 'n bietjie van 'n kussing wat jou beskerm teen skokke en so meer, en jy kry dit ook rondom die organe. So dis dan min of meer wat jy hoef te leer, of net van moet kennis dra. As jy nou gaan leer, dan gaan jy eintlik net die gedeeltes doen, namelijk die sweetklier, jy gaan bewus wees van die reseptore, en dan natuurlijk gaan jy ook bewus wees van die bloedvate. Miskien wil ek ook net vir jou sê, dat hierdie spierkie wat die haarkie vashou, en daar weer vas is aan die epidermis, staan bekend as die erector spier, want wat hy doen, sy saamtrek, dan trek hy hierdie haarkie, laat hy regop staan, maar ek gaan ook vir jou nou een videokie wys. Maar nou sal jy een belangrike ding moet onthou. As hulle praat oor temperatuurregulering, dan wil hulle nie, jy moet oor hierdie praat nie, dis die deel van die curriculum nie. Dit is deel van temperatuurregulering, maar dis nie deel van dit wat jy hoef te ken nie. Ons gaan spesifiek kyk na die bloedvate, en ons gaan kyk na die sweetkliere en sweet. Maar daai is ook deel daarvan. Goed, daar het ons nou die laaste laagie, die beskerming teen beserings en hitteverlies, en dan kan ons gou-gou gaan kyk, hoe lyk 'n sweetklier? Weereens, hoef jy nie 'n sweetklier in detail te ken nie. Jy moet net weet, en ek het hierheen gekies, omdat ek die bloedvaatjies nou mooi hier sien. Dit is 'n opgerolde buisie, jy moet hom herken as 'n sweetklier. En daai opgerolde, wat lyk soos 'n deurmekaar bolletjie wol, is die sweetklier. En dan het hy 'n buisie, 'n sweetbuisie, en dan open hy daar op die oppervlakte van jou vel as 'n sweetklier. Poerie, of as 'n poerie. En wat belangrik is, is die bloedvate wat hier by die sweetklier voorkom, want dis juis die oortollige water, oortollige soute, ureum, wat vanuit die bloed beweeg, vanuit die bloedkapillaris beweeg, tot hier binne in die sweetklier, en dan sekreteer die sweetklier dan nou die sweet uit, en het word dan hier deur die buisie vervoer, en dit kom daar op die oppervlakte voor. En wanneer daar dan sweet op jou vel is, beteken dit, daai sweet gaan verdamp. En eers as die sweet verdamp, dan begin die afkoelproses, of dan veroorsaak dit dat jy hitte verloor. Ek weet nie wie van julle ken daai watersakke wat mens vroeër gekry het nie, dit is van so amper soos 'n gooiingsak, rugge sak, en dan het die mense dit so aan die buitekant van hulle spieeltjies hang, as hulle so 'n lang pad nou moet ry met water in, en dan ek onthou toe ons klein was, en dit is nou ook al honderde jare gelede nie, was daar nie so baie verskillende plekke waar jy kon stop en allerhande lekker koeldrank en goedkoop nie. So ons het altyd die water so saam gery, en ek onthou, as ek uit daai watersak gedrink het, dan was daai water ijskoud. En daai beginsel van, dit hang buitekant, en van die water wat in die sak is, syfer so deur, en dan verdamp dit hier in die atmosfeer, en dit koel daai water af. Dieselfde beginsel is hoe jou sweetkliere dan nou werk. Reg, so nou gaan ek vir jou daai twee beginsels gou verduidelik, vasokonstriksie. So, vaso het ek gesê is bloedvate, en konstriksie beteken om saam te trek, om nouer te word, om te vernou. Nou, wanneer dit koud is, dan gaan die bloedvate, nou moet jy jouself, hier soos jou vel oppervlakte, dan weet jy mos nou hier onder jou vel is die bloedvate, dit is hoekom jy 'n rooierig of 'n pinkerige kleur het, as jy kyk na jouself, want dit is die bloed wat hier onder die oppervlakte van die vel, die bloedkapillaris en die groter bloedvate,
En dit gee jou die kleur. Maar die oomblik wanneer dit baie koud is, dan wil ons nie hierdie bloedvate so nabij aan die oppervlakte hê nie. Want jou bloed, wat binnen die bloedvate is, is 37 graden Celsius. Gestel nou maar die temperatuur hier buiten is nou 3 graden Celsius. Dan weet jy, is die normale ding wat gaan gebeur is, van hierdie hitte, wat, van hierdie bloedse hitte wat hier is, gaan uitgestraal word daarna buiten toe. En dan is hier een hitteverlies binnen in die bloedvate. So wat gebeur is, jou autonome senuweestelsel speel hier een rol en dan sal die bloedvate baie nou word. Hulle sal saamtrek en verder van die vel af beweeg en dan is daar minder bloed na by die oppervlakte van die vel. En dit sal beteken minder uitstraling. En as daar minder uitstraling is, beteken dit minder hitteverlies. Jy gaan jou warmte meer behou. En dit gebeur as gevolg van jou hypothalamus, wat dan na impulse sal stuur. Die selle ding, daar by die sweetklier sal so werk, as die bloedvate mos nou verwyd is, as ons net vinnig weer kyk na die eniekie, as hierdie bloedvate verwyd is, gaan daar meer sweet geproduceer kan word. En meer sweet sal hier op die oppervlakte voorkom. So die bloedvate en die sweetklier hou verband met produksie van sweet en dan natuurlik die uitstraling wat hier nie gaan plaasvind nie, omdat ons of die bloedvate vernou het. Goed, so kom ons kyk dan nou die selle ou prentjie van gister, maar hy is nou mooi vastgelê, ons kan hom nou mooi en vinnig deurgaan. So ons sê normale liggaamstemperatuur is ongeveer 37 grade Celsius. So nou daal die externe temperatuur, dis 'n koue dag, so ons liggaamstemperatuur kan dalk 'n bietjie daal as jou vel blootgestel word aan die koue dag. So nou gaan daai koue prikkel gaan dan nou die reseptor in die vel opneem en dit verander na 'n impuls. En daai impuls sal dan natuurlik na die hypothalamus gaan, want dis die beheersentrum van ons temperatuurregulering. En die hypothalamus sal dan nou impulse stuur na die bloedvate en na die sweetkliere. Nou kom ons vat eers die bloedvate. Dis belangrik dat jy sal sê dat die bloedvate vernou. Gebruik die term vasoconstriksie, want dit gaan vir jou die punt gee. En as die bloedvate nou nouer is, beteken dit minder bloed naby in die vel, en as daar minder bloed is, natuurlik minder uitstraling, en dan beteken dit minder hitteverlies. Die selle gebeur met die sweetkliere. As die sweetkliere minder bloed het, gaan hy minder sweet produseer en uitskei, en dan belangrik, gaan daar nie verdamping kan plaasvind om jou af te koel nie. En ek wil altyd hê dat as jy oor sweetkliere praat, moet jy die term verdamping saam met dit inbring, want is juist die verdamping wat die hitteverlies veroorsaak. So onthou dit net 'n bietjie. Maar wanneer jou liggaam dus nou die bloedvate vernou het, vasokonstriksie, minder sweet, beteken dit minder verdamping, minder uitstraling en jou liggaamstemperatuur gaan weer bietjie verhoog. Nou, jy moet altyd die foute herstel, dit was die wanbalans, die fout. Nou is dit herstel en jou laaste sinnetjie sal dan altyd wees om weer normaal te wees. En hierdie hele proses is dus dan negatiewe terugkoppeling of negatiewe terugvoer. Goed, kom ons kyk nou wanneer dit nou te warm is. O, ek het hom ook vir jou hier geskryf, laat jy hom net ook kan beskryf, want onthou, partykeer moet jy hom beskryf,
Partykeer word hy vir jou gegee en dan moet jy van daar af praat. So hier sê ons nou weer die reseptore in die dermis van die vel verander die prikkel in 'n impuls. As jy nou aan jou prentjie daar dink, impuls na die hypothalamus wat dan na die bloedvate en sweetkliere impuls sal stuur. Wat gebeur met die bloedvate? Waar so konstruksie dit vernou? As dit vernou het, is daar minder bloed naby die oppervlakte en dan beteken dit minder uitstraling van daardie hitte, so minder hitte gaan verlore. Dan by die sweetklier, as daar minder bloed is, minder sweet gesekreteer en dan sal daar natuurlik minder verdamping plaasvind en afkoeling gaan met ander woorde nie plaasvind nie, nee, want jy wil ons nou juist, skies, daai moet nou net, daai is verkeerd, dan jy hoef net te sê, minder verdamping en minder afkoeling vind dis plaas, skies, dis wat dit moet wees. Goed, kom ons kyk dan nou na die term vasodilasie. Wat is vasodilasie? Vaso beteken bloedvat, dilasie, vergroot, verwyd. En dit gaan nou wees onder warm omstandighede. So hier is ons oppervlakte van ons vel en hier kan jy sien is hierdie bloedvat relatief groot hierso, lekker vol bloed en onthou dis nou warm en jy wil nou van hierdie oortollige hitte ontsla raak. So hoe meer bloed naby die vel is, hoe meer uitstraling kan daar wees. Jy het al gesien as iemand nou net 'n hokkiewedstryd of 'n rugbywedstryd gespeel het of 'n atletiek item gedoen het en hy het nou erg gehardloop, dan is sy gesig so rooi. En dis juis oordat die bloedvate verwyd, sodat daar die bloed nou aan jou vel kom om uiteindelik daai hitte uit te straal. Ook as iemand byvoorbeeld bloos, as jy vir iemand ietsie sê of die meisie sien 'n kerel en sy bloos, so dan beteken dit, dit is 'n emosionele ding eintlik, nê? Dan vergroot die bloedvate en jy word bloedrooi as gevolg van die bloed wat so naby aan jou vel is en dis hoekom jy ook warm voel. Alles te doen natuurlik met jou autonome senuweestelsel, nê? Goed. Dit beteken nou as vasodilasie plaasvind, meer uitstraling kan plaasvind. Dan hier by die sweetklier beteken dit hoe groter die bloedvate verwyder, hoe wyer die bloedvate is, hoe meer afvalstowwe hier in die sweetklier in plaas en uiteindelik sekreteer daar meer sweet. Daar's die sweet en dit verdamp. En as dit verdamp, dan veroorsaak dit 'n hitteverlies en dan beteken dit dat daar afkoeling plaasvind. Goed, so kom ons kyk gou-gou na ons gewone ou blokkie nou al wat jy goed ken. Ons kyk nou na die teenoorgestelde, as dit nou te warm word, as die liggaamstemperatuur styg. En onthou, dis die wanbalans. Aan die ander kant moet daai wanbalans net nou reggestel word. Goed, dan gaan daar natuurlik reseptore wees, wat dit optel en verander in 'n impuls wat natuurlik na die beheersentrum die hypothalamus sal gaan. Weer 'n keer stuur hy die impulse na die bloedvate en die sweetkliere en die teenoorgestelde as koue gaan nou gebeur. So die bloedvate gaan verwyd wees, vasodilasie naby aan die vel wees en dan gaan meer uitstraling plaasvind. So meer bloed uitgestraal word, hoe meer hitteverlies is daar, nê? En dieselfde met die sweetkliere, produseer meer sweet en daardie sweet gaan op die vel oppervlakte voorkom. Dit gaan verdamp en as dit verdamp, beteken dit daar's 'n verlies van hitte, so liggaamstemperatuur sal verlaag as daar meer verdamping en meer uitstraling is. En dan keer dit terug na normaal. Onthou daar waarmee jy begin het, die wanbalans, is dit jou tweede laaste sinnetjie om dit reg te stel en dan sal dit weer normaal wees. Negatiewe terugkoppeling. Goed, en ek het hom ook vir jou hier in woorde.
zodat je hem kan schrijven, die wat het zo wil leer, die receptoren waar die prikkel in een impuls omschakel, impuls naar die hypothalamus, impulsen naar die bloedvaten en die zweetklieren. Wat gebeurt met die bloedvaten? Hulle verwyd vasodilatie, meer bloed naar die oppervlakte en daar sal meer uitstraling wees van hitte. Dan sal die verwyde bloedvate natuurlijk meer sweet deur die sweetklier laat produseer. Daar sal meer sweet op die oppervlakte van die vel vrygestel word, wat dan sal verdamp en die verdamping veroorsaak die afkoeling. En die lichaam koel dus af en die temperatuur daal. Nee, en daar heb ik het vir jou gesê, net nou was hy te hoog, nou daal hy, tot waar daal hy? Tot op die normale plek waar wat 37 graden Celsius is. Goed, negatieve terugvoer het plaasgevind. Ek gaan nou gauw vir jou hierdie kort videokie wys wat oor lichaamstemperatuur specifiek praat. Kom ons kyk gauw. Your skin is also a sensory organ that helps regulate your body's temperature. Two roles that are closely interlinked. Nerves detect whether your skin is warm or cold and communicate that information to your brain. In return, the brain instructs localized blood vessels to either expand if the body is too warm, releasing heat from the blood through the skin, or to constrict if the body is cold, which retains heat. At any given time, up to 25% of the body's blood is circulating through the dermis, making this process extremely efficient. Under warm conditions, the skin's sweat glands will secrete sweat via ducts onto the surface, transferring heat out of the body. Hair can also be stimulated to conserve or release body warmth. The average human has 5 million hair follicles embedded everywhere on the body, except the palms of your hands and soles of your feet. 90 to 150,000 of those are on your scalp, where they help shield the large surface area of your head from physical damage and sunburn. When you're cold, tiny muscles called arrector pili cause hair to stand upright across the body. That's the phenomenon known as goosebumps, and it traps body heat close to your skin. Skin's vast surface isn't just a shield, it also enables us to interact and connect with the world. Its multifunctional layer cools us down and keeps us warm. The integumentary system may be many things, but it's certainly more than skin deep. Goed, nou hier het ons nou spesifiek ook gesien dat hulle oor die haartjies praat. Ek het dit nou nie genoem nie, omdat jy dit nie moet ken, of jy mag daarvan kennis dra, maar jy moet dit asseblief nie in die vraagstel sit nie, want jy gaan nie punte daarvoor kry nie. Jy sorg altyd dat jy praat oor die bloedvate en oor die sweetkliere. Maar terwyl jy dit nou hier gewys het, dit is so, wanneer daai haartjies op jou arms of bene, as jy baie koud kry, regop getrek word deur daai erektorspiertjie, dan hou dit daai lug vas wat hier teen jou liggaam is en dit isoleer jou so bietjie van die koue lug. Dan die ander ding wat ek ook hier wil noem, maar wat jy nie, dis ook net vir interessantheid, as jy regtig begin koud kry, dan begin jy mos bewe. So, die bewe proces verhoog eindelijk jou metabolisme, dat jy meer energie produceer wat in die vorm van hitte vrygestel word om jou dan warm te maak. Maar weer eens, is goed om het te weet, maar dis nie wat deel is van die curriculum wat jy neer moet skryf nie. Reg, ek wil net nog een ding vir jou sê wat jy miskien kan gaan toets, wat interessante toets is, om vir jou te sê dat jy verskillende reseptore vir warm en koud het. Vat bietjie jou pen, jou gewone balpunt pen se punt, en dan draai jy jou handpalm na bo dat jy op jou pols is, en dan druk jy so bietjie op verskillende plekke daar op jou pols. Dan gaan jy partykeer voel, as jy met die pen druk, dan voel jy hy koud. Ander keer voel jy niks nie. So daar waar hy koue prikkel is eintlik waar die reseptore is, spesifiek die reseptor van Krause, wat jy nie die naam hoef te ken nie, maar dis die reseptor wat die koue prikkels opvang. So doen bietjie daai toets, dis nogal interessant om te sien waar is die koue en waar is die warm op jou polse kant. Goed, ek het nou hier
werkkaart van die menselijke vel, wat ons net vinnig gaan deurwerk, waar jy nou sekere goed moet identificeren. Hulle geef jou bijvoorbeeld hier een model, dan sê hulle jy moet die la identificeer, en ons het dit nou gedoen, maar ons kan het net vinnig gaan weer doen. Hier is ook een micrograaf, so die deel daar is die epidermis, en die deel hieronder is die dermis gedeelte. En hier kan jy ook sien, die blauw laagiekie wat jy daar so sien, sê vir jou dis die lichaam of die laag van Malpighi, en alles boontoe is die epidermis gedeelte. Al hierdie hare wat jy sien is deel van die epidermis gedeelte, en hier as jy nou kyk na hierdie pinkerige gedeelte wat die dermis is, hier sien ons die sweetklier, daar open hy op die oppervlakte, daar sien ons daar die erektorspierkie, hier sien ons die bloedvate, so jy kan, moet in staat wees om die verskillende dele te identificeer. So kom ons kyk nou, wat is die vraag wat hulle hier vraag? Is die haarkies en sweetkliere epidermaal of dermale strukture? Nou ons weet dat haarkies is deel van die epidermis. Maar die sweetkliere, sy oorsprong is daar onder in die dermis. Goed, die proteïen wat in die horinglaag voorkom, het anders dan die buitenste laagie van jou vel, dit is dan keratin. Twee funksies van die laag van Malpighi. Die eerste een is dat hy voortdurend deel om vir jou nuwe selle na bo te vorm. So die story van as jy te veel gesonbrand het en hulle sê nee, jy het nog net 7 laag velle, is nie waar nie. Aan mekaar maak jou laag van Malpighi nuwe selle. En dan die ander een is die pigmente wat het het om jou teen sonbrand te beskerm. Goed, die vier type stimuli het ons nou al genoem vir mekaar. Dis oor temperatuur, aanraking, druk en dan natuurlijk die pynreseptore. Die funksie van die olierige, of liever van die sebum of die olieklere, is dat het die olierige, vetterige stof afskei, wat dan in jou haarfollikel inbeweeg, en dan kan het ook natuurlijk op die oppervlakte van jou vel kom, en dit help ook natuurlijk as deel van beskerming teen bakterieën en infecties. Goed, dan hoe functioneer die bloedvate om die lichaamstemperatuur te handhaaf op koue of warm dae? Dit het ons nou ook al reeds gedoen. As het warm is, gaan die bloedvate verwyd, meer bloed naar die oppervlakte bring, meer sweet gaan deur die sweetkliere gevorm word, wat gaan verdamp en dit gaan hitteverlies bevorder. Goed, op koue dae gaan die bloedvate vernou en ek wil weer hê dat ons in plaas van verwyd en vernou moet ons die woorde skryf. Vaso dilasie en vaso konstriksie. En dan sal daar by die koue dae minder bloed na by die vel wees, gaan minder sweet voorkom, minder verdamping en natuurlik dan alles, as het alles minder is, word die hitteverlies ook minder, sodat jou lichaamstemperatuur weer normaal kan wees. Goed, hier is ook een vraag wat ons net vinnig na kan gaan kyk. Hulle sê die onderstaande diagram toon 'n deursnit van die vel tydens twee omgevingstoestande, A en B. Nou vra hulle, wat is die omgevingstoestand wat deur diagram B voorgestel word? Nou as ons hierdie twee vergelyk en ons sien daar is die bloedkapillaris en die sweetklier, want dis wat jy moet ken, en ons kyk hier, dan sien ons, hier uit die sweetklier is daar sweet, wat daar wesig is, en kyk hoe lekker verwyd vasodilasie het plaasgevind by daar een. So wat is die omgevingstoestand by B? Dit gaan natuurlijk baie warm wees. G2, en hier is nog een belangrike ding, G2, maar die volgende ding, sigbare redes, hoekom dit so is. En dit het ek eindelijk nou reeds vir jou genoem daar, is die kapillaire bloedvat
wat vasodilasie ondergaan het en natuurlijk die sweetklier wat sweet afgeskei het, wat dan kan verdamp. Goed, dan kan ons net gauw hierdie vinnig na kyk, beskryf die rol van elk om homeostase in die menselijke lichaam te onderhou. Nou, vasodilasie het ons nou verskeie kere vandag na gekyk, maar die oomblik as vasodilasie plaasvind beteken dat daar gaan meer bloed na die vel vloei, sodat daar meer hitteuitstraling moontlik kan wees, en afhangende van hoeveel, as hierdie ding nou net 1 of 2 puntjies stel, is het goed, maar anders sal jy ook dan nog geskryf het oor, oor dat het meer sweet sal laat produseer, maar vasodilasie wil hulle eintlik oor die uitstraling hee van die bloed. So kom ons kyk gaan na wat gebeur met die volgende. Verduidelik, hoekom daarna op periode van strawe oefening geconcentreerde urine gevorm word. Nou mense, die nier en sweet is verantwoordelik om jou waterbalans te handhaaf. En hoe meer jy sweet, hoe minder urine gaan uitgeskei word. En as ons ook gaan dink, as jy nou in die winter is, en is koud, en jy sweet min, dan wil jy baie meer dikwels toilet toe gaan, om te urineer, want jy moet van die water ontsla raak, wat dalk te veel is, nee. So jy moet weet, sweet en urine afskeiding hou verband met mekaar. So kom ons kyk, wat is die antwoord, wat wil hulle hier hê, want dit gaan nou na 'n strawwe oefening. So, daar was oormatige sweet tydens die oefening. En dit beteken, jy het meer as gewoonlik water verloor. So, meer water sal vanuit die nierbuisies terug na die bloed geherabsorbeer word. So, daar sal met ander woorde meer ADH wees, so dat die versamelbuise baie meer deurlaatbaar kan wees. En dan gaan die water wat uiteindelik uitgeskei word, baie minder wees om vir ons 'n geconcentreerde urine te gee. Goed, dan hoekom sal na 'n periode van strawwe oefening die harttempo verhoog? Ek dink onmiddellik sal jy dink as jy hard geoefen het, dan beteken dit jou spiere het baie CO2 gevorm as gevolg van die respirasieprosesse wat plaas gevind het. En daardie oortollige CO2 sal dus nou weggevoer moet word via jou bloed tot by die longe, om dan te sorg dat jy ontsla raak van die oortollige CO2, en daarom sal jou asemhaling vinniger wees, sodat jy beter en vinniger weer suurstof kan inasem. Goed, en dan dit lyk asof die vel gloei, na die oefening het ons ook nou net vir mekaar gesê, omdat jy nou baie hard gewerk het en baie energie geproduseer het, beteken dit nou, jy moet ontsla raak van die oortollige hitte. En daarom sal die bloedvate verwyd, daar sal meer bloed na die vel toe gaan, en as ek sê verwyd, dan dink ons ook dadelik aan die vasodilasie, nê? En meer hitte uitstraling, en daar sal natuurlik ook as gevolg van die vasodilasie meer sweet gevorm word, wat gaan verdamp op jou oppervlakte van die vel, en dit gaan dan jou hitteverlies veroorsaak. Reg, dit is dan wat ons vir vandag gaan doen, en dan sluit ons nou af met die homeostase gedeelte. Dan wil ek ook sommer vir jou sê, ons dan nou as ons kyk morgen, na 'n hersieningshoofstuk, na die DNS, en ek dink ek gaan spesifiek fokus op proteïensintese, want eintlik moes ons al vandag met die DNS hersiening begin het, maar ek kon nie klaar kry in een les nie. So morgen dan die DNS hersiening. Reg, Matrix, mag jy 'n baie geseënde dag hê en geniet elke oomblik van alles wat jy doen in jou grendeltydperk. Tot ziens!